Goeiemôre julle, voorspoedige nuwe jaar aan elke liewe een wat hierdie video kyk. Mag 2025 niks minder as die beste wees nie. En ek bid regtig vir 'n geseënde en suksesvolle jaar wat voorlê. Kom ons skop hom af op 'n hoë noot. Ons gaan vandag bietjie beeste dip. Saam met die reën wat ons die afgelope 2-3 weke gekry het, lieflike klomp reën. Die reënmeter was gister propvol soos wat ek hom moes uitgooi. Ja, so ons is baie geseënd en baie dankbaar. Maar saam met dit kom bosluise en die bosluise het nou vinnig opgetel. Die beeste begin nou bietjie swaar trek. Ek sien hulle ore begin nou bloei so onder die sterte, so ja. Ons het definitief 'n probleempie. Vandag is ons eerste dag wat ons is nie heeltemal sonskyn nie, kind of bewolk, maar wat ons gou 'n oopgaping het om die dip op hulle lywe te gooi. So dit gaan 'n pour-on wees, wat beteken ons gaan dit met die hand doen en op die rug 'n streep gooi. Maar ek sal vir julle alles wys. Ons het die produk in hierdie bottel gegooi en dan gaan ons hierdie, kom ons noem dit sommer die dip gun, gebruik om hierdie produk op die rug te spuit. Want dis 'n pour-on, wat beteken dit word met die hand gedoen. Ander dippe kan jy in 'n spraybottel aanmaak en hulle so spuit, of selfs weet party mense laat hulle in 'n dip spring. OK. Die 5 ml tot 30 ml is vir die gewig. Die produk is vir 1 ml op 10 kg, so jy werk dan nou op 'n gemiddeld min of meer. Vir die groot beeste gaan ek op 500 kg werk. So ek gaan hierdie basies dan 'n 2 keer druk, want dit is 30 ml en dan nog 'n 20 ml. Die produk dien ons toe van die kop al die pad tot by die stert. Hier is 'n voorbeeld van daai wat ek gesê het, die oor het al begin bloei. So die bosluise klim by die oor in en dan byt hulle hulle stukke. Arme ding het 'n bosluis op die oog. Ons vat gou die beeste terug na hulle kamp toe. Maar met dit wil ek gou vir julle noem, want ek dink hierdie is my laaste video oor vandag se werk. Daar's verskillende tipes dip. Obviously verskillende tipes produkte, maar nie net dit nie, verskillende maniere van toediening. Vandag sin was die produk self is klaar aangemaak, so jy gooi hom net op die rug. Jy moet hom nie verdun nie, jy moet hom nie met water meng nie, niks. Dan kry jy 'n ander een wat jy met water verdun. So jy gaan die formule self uitwerk. Hulle gee vir jou, kom ons sê 1 ml per 10 liter water of wat ook al. Maar dan gaan jy hom uitwerk en jy gaan dit hang nou af hoeveel liter water kan jy gebruik. Meng jy hom in jou kan en jy sprei dit dan op die beeste. Of baie mense gebruik nog die ou manier waar die beeste in 'n dip inspring. So ja, dis die verskillende maniere. Ek wou net noem, want dis nogal belangrik om te weet, die produk wat ons vandag gebruik het, kan jy nie met water meng nie. Jy moet hom net so gebruik. Anyways, kom ek konsentreer verder dat die beeste nie in hierdie kamp ingaan waar hulle nie moet wees nie. Maar dankie dat julle saam met my vandag bietjie gewerk het. Ek sien julle volgende keer. Toodles!